In die skepping. 'n Voeltjie wat in die lug vlieg en duik. 'n Hond wat agter 'n bal aan hardloop. Dolfyne wat in die water baljaar en uitspring. Kinders wat speel en lag. Spel lyk soms nutteloos en tog is dit vol lewe, beweging en vreugde. Dit herinner ons daaraan dat die skepping nie net funksioneel is nie. Daar is ook ruimte vir verwondering, vryheid en vreugde. En dalk verklap dit iets van die Skepper. Sefanja 3 vers 17 skryf dit so mooi deur te sê: Ontmoet hierdie God. Die Here jou God is by jou. 'n Held wat verlossing skenk. Hy verheug hom met blydskap oor jou. Hy maak jou stil met liefde. Hy juig oor jou met jubelkrete. Hoor dit weer. Hy juig oor jou met jubelkrete. God het ons geskep om ook hierdie jubelkrete te hê. Om ook soos kinders in die water te gaan plas en vreugde te kan hê. Ons fokus soms baie keer so op die alles wat ons moet doen. Alles wat ons moet doen moet 'n funksie hê, moet 'n doel hê. Hoe kan ons dit meet? Maar ontmoet ook vanoggend hierdie in jou. God het jou geskape om te speel en te lag. Dit is so mooi in hierdie boek van Sefanja, want die eerste deel van hierdie boek is nie 'n mooi boek nie. Dis 'n boek vol seer en verdrukking. Maar dan kom hierdie woorde: God jubel oor jou. Hoor vanoggend hierdie en besef dat dit 'n geskenk is om vanoggend hier te kan wees. Moltmann, die teoloog, skryf oor hierdie spel skepping, dat God ons ook geskape het vir dit. En dit wys vir ons hoop dat ten spyte van die situasie wat jy jouself nou in bevind, jy nog steeds vreugde kan beleef in die oomblik. Om te kan sê, pyn het nie die laaste woorde gekry nie. Ek kan in hierdie oomblik myself jubel en juig, omdat my God jubel en juig oor my. So gaan soek hierdie week die speel ergens uit. Gaan sit en speel met 'n kind. Of gaan kyk na die voeltjies wat buite speel en onthou, jou God jubel en juig oor jou ook. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons in U kan wees. Dankie dat U ons oor ons jubel en juig en U vir ons kan wys dat daar altyd vreugde is. Gaan met ons hierdie week en dat ons die vreugde in elke dag raak sien. Amen.